Goeiemorgen Matrix. Baie welkom op hierdie lieflike maandagochtend. Ek hoop dis vir jou een wonderlike week wat voorlê en dat jy in beheer is van al jou skoolwerk en al jou vakke en vooral ook natuurlijk in die heel belangrikste vak, volgens my, lewenswetenskappe. So ons gaan vandag een bietjie gesels oor planthormone. Nou, omdat ons in Matriek nog nergens eers een swempie van plantkunde gedoen het nie, is hierdie eindelijk die enigste klein deelkie plantkunde. En ek glo dat hierdie gedeelte vir jou iets gaan beteken, ook vir, al doen jy niks verder met lewenswetenskap nie, gaan jy dit eendag in jou tuin kan gebruik, of sal jy onthou as jy iets sien, o ja, maar dis die planthormone wat ek in my matriekjaar geleer het. Kom ons kyk gauw vinnig, wat is ons veronderstel om hier te doen, en wanneer moet dit gedoen word? Nou die eerste belangrike ding, dis eindelijk deel van kwartaal 3 se werk. Wat beteken, dat as jy terug gaan school toe 1 juni, gaan jou onderwijzer ernstig dit weer met jou doen, maar dan het jy klaar die achtergrond, soos eindelijk met al die werk wat ek nou al gedoen het, gaan jy dit weer een keer hoor en dis partykeer een baie goeie ding. Nou hierdie vraag oor reaksie op die omgeving van plante, tel 11 punte, en dis deel van vraagstel 1. So jy kan sien, dis 'n kleiner afdeling, maar jy kan ook weet, as jy 11 punte kan kry vir hierdie maklike afdeling, en jy verstaan dit, dis het 11 punte bonus. Goed, nou net soos wat ons by die diere en by die mens gekyk het na, hoe reageer ek en jy op externe prikkels, het ons gesien, by die mens het ons spesifiek gewerk met die senuweestelsel, en ons het gewerk met die chemiese stelsel, die endokriene stelsel, wat ons dan voorberei het op grond van dit wat extern ons stimuli was. Nou net so gaan plante ook blootgestel word aan sekere externe stimuli, en hulle moet daarop reageer met hulle ontwikkeling. En daai reaksie gaan dan wees as gevolg van planthormone of plantgroeistowwe. Die selde ding in elk geval, ek gaan nou vir jou verduidelik hoekom hulle dit verskillend benoem partymal. So hier, in die curriculum sê ons, ons gaan kyk na planthormone, en wat ek vandag met julle gaan doen is, die algemene funksies van hierdie drie planthormone, auxine, gibberelline en abscisinsuur. En dan gaan ek natuurlik ook nog met jou het vierde een doen wat jy nie hoef te ken nie, maar wat interessant is, wat ek graag wil hê, jy moet van kennis neem vir jou eie latere gebruik. Dan gaan ons ook kyk na die beheer van onkruid deur groeihormone. Môre gaan ons spesifiek kyk na daai hormoon auxine wat ons daar gesien het by fototropisme, en dan woensdag na geotropisme saam met die rol van die plantbeskermingsmeganismes wat daar voorkom. Goed, so dis nou wat jy moet ken vir die eksamen. Ek gaan bietjie weier weer, maar op die ou einde is dit al wat jy moet ken. Nou as ons kyk na hierdie prentjie wat ek vir jou hier het, lyk het amper soos 'n dansende boom, maar ek en jy weet 'n boom kan nie dans nie. Net in die sprookies en in die verhale wat jy as kind in die animasieflieke gesien het, maar 'n boom is geanker. So hierdie boom is verseker geanker, alhoewel dit vir ons hier lyk asof hy aan die dans is. En ons sien dat sy kopgedeelte van die boom, die takke met die blare, kyk hier in die rigting van die son. En dis vir 'n baie bepaalde doel, want hierdie blare wil toch graag maksimum son hê om te fotosinteer. So dis hoekom hierdie boom 'n besondere vorm het, juis omdat hy nie kan beweeg en homself so kan laat gaan staan in die son. Soos ek en jy koud kry in die huis, kan ons bietjie buite in die son gaan sit en dan voel ons warmder. Maar nie hierdie boom nie, hy kan nie loop nie. So ons het hier twee begrippe waarmee ek met jou wil praat oor. Die eerste een is, wat is groei vir jou en wat verstaan jy onder ontwikkeling? Nou groei is eenvoudig. Miskien het julle allemaal al hierdie grendeltyd bietjie ook tuin gehelp maak of daar plantjies geplant. En is altyd lekker om daagliks te kom kyk, hoe gaan dit met jou plante? Jy weet, groei hulle nou al 'n bietjie, en dan sien jy hoe hulle verleng, hoe hulle al hoe langer en al hoe langer word. So dis groei. Absoluut die toename in grootte, dit word groter.
En als jy kyk na 'n boom wat aanvankelijk ou dun stammetjie was en jy sien hoe dik het hy nou dik stam gekry, dan weet jy daar het groei plaasgevind in die lengte en dan natuurlijk ook groei wat dan sekondêre groei was wat jy in graad 11 geleer het. Ontwikkeling beteken dat al die veranderinge wat hierdie boom wat ek hier voor jou gesit het of enige plant moet ondergaan in sy leeftydperk terwyl hy groei. En hier denk ek specifiek, die van julle wat al in die Kaap was op pad na die, gerei het nou op pad na die botaniese tuine daar, dan kry jy mos daai hange, daai helling met klomp dennebome. En dan denk ek, hy is die dennebome soos ek die denneboom ken, hy lyk 'n bietjie anders, maar is die denneboom. Maar sy groeirigting en sy groeivorm het aangepas van die verskriklike suidooster wat heeldag daar waai. So sy ontwikkeling het anders verloop om hom die beste beskerm te maak teen daai vreeslike wind. En om al hierdie goed te koördineer, om te groei en om te ontwikkel, is dis dan die planthormone of plantgroeistowwe. Kom ons kyk nou gou, wat is die verskil? Hoekom praat hulle van plantgroeistowwe en is huiwerig om te praat van hormone en partykeer praat hulle net van hormone? Maar dis dieselfde ding. Want al wat hulle sê is, as jy hormone gaan vergelyk van plante met die van die mens en diere, dan is daar klein verskilletjies, let wel klein verskilletjies. En daai planthormone kan byvoorbeeld nie vervoer word met bloed nie. Planthormone word nie noodwendig altyd op 'n plek gevorm en dan na 'n ander plek vervoer nie. Auksiene, by auksiene is dit wel so. By auksiene beweeg die auksiene van die groeipunte na die selverlengingsstreek. Maar somtyds kom die plantgroeistowwe of die hormone in die plant daarvoor en dan word die konsentrasie dalk partykeer net 'n bietjie meer, maar dit beweeg nie noodwendig soos by die mens nie. En dan, die ander ding is natuurlik, daar is nie bloed nie, dit word bloot eenvoudig vervoer deur 'n proses, diffusie. So alle hormone sal deur diffusie beweeg, indien hulle wel sal beweeg. So kom ons kyk gou-gou na watter hormone gaan ons kyk. Ons gaan kyk na gibberellien, na auksiene, na absesiensuur, en dan gaan ek 'n vierde een insit wat jy nie eintlik hoef te ken nie, maar wat ek graag so 'n bietjie met jou wil deel soos wat ek net nou gesê het. En al hierdie plantgroeistowwe gaan absoluut reageer op stimuli of prikkel soos swaartekrag, lig. En as ek praat oor lig, dan praat ek oor die intensiteit van die lig, die daglengte. In die somer het ons 'n langer daglengte as in die winter. En dit alles speel 'n rol waarop die hormone gaan inwerk. Dan temperatuur, warm of koue of normale temperatuur, droogtes, oorstromings. Al daardie is eksterne stimuli waarop die planthormone gaan reageer. Kom ons kyk ook dan nou net vinnig wat is die eienskappe, want jy gaan die meeste van hulle nou reeds ken, maar kom ons hersien dit dan nou sommer net weer. Die eerste ding is, ons weet dit is chemiese boodskappers. Want dit dra beslis by tot 'n verandering wat plaasvind, het sy meer groei of minder groei of wat ook al die verandering is. Dan net soos by die mens, is daar nie baie hormone nodig vir die reaksie nie. 'N bietjie hormone is genoeg en dit kan heeltemal voldoende die groei reaksie laat plaasvind. Dan het ons mekaar gesê dit beweeg gewoonlik deur diffusie, maar dit geld nie by alle hormone dat dit van een plek beweeg na 'n heel ander plek nie. Partykeer kom hulle voor in verskillende organe en soos ek sê, dan gaan die konsentrasies partykeer net bietjie meer vermeerder by 'n plek of bietjie verminder of wat ook al. Dan natuurlik weet ons dat 'n hormoon kan 'n proses stimuleer of inhibeer. En in hierdie geval gaan dit net oor die groeiprosesse. So hormone het die invloed van stimulering of inhibering van groei. En dan het ons ook nou net so pas gesien dat daar sekere omgewingsfaktore wat is wat so 'n ongelooflike
sterk invloed uitoefen op die productie van verschillende hormonen en waar hulle heen beweeg, want dit is juist die hormonen wat die processe gaan koordineer, dat ons baie gelukkige plant aan die einde het. Kom ons begin dan by die eerste een, gibberellien. Nou, gibberellien is een hormoon, een groeihormoon, wat gewoonlijk verantwoordelijk is vir stimulering van groei. En dit word gewoonlik ook gevind in die wortels van die plant, of jy kry dit ook in die jong blare van die plant. Dis waar jy meestal gibberellien sal kry. Nou kom ons kyk gou-gou na sy verskillende funksies waarvan jy kennis moet dra. En nommer 1 is, dit stimuleer selverlenging. Dit is 'n belangrike een, want ook in die industrie word dit baie nuttig en ekonomies finansieel gebruik. Hier het ek vir jou 3 blommetjies. Ek gaan nou net eers vir jou die byskrifte wys dat jy weet waarvan ek praat. Daar waar die pijltjie nou by blommetjie nommer 3 is, is 'n knoop. Die ander knoop is hier aan die onderkant waar die volgende rykie blaartjies voorkom. En dan hierdie afstand tussen die 2 knope, dit staan bekend as die lid van die plant. Nou as jy hierdie 3 plantjies met mekaar vergelyk, is dit baie duidelik dat nommer 3 veral verskriklike lang litte het. Hierdie een lyk normaal en hierdie een lyk asof daar geen litte is nie. Hierdie 2 knope is omtrent op mekaar, geen spasie nie. En die feit dat daar langer litte is, veroorsaak dat kwekerye byvoorbeeld gibberellien sal gebruik om sekere blomme te kweek met langstele, soos byvoorbeeld 'n langsteel roos. Goed, dit kan ook later geneties so gemanipuleer word, dat hy later altyd so met voortplanting voortgebring kan word, maar dit kan ook gedoen word met behulp van gibberellien. En dan sal hierdie lid tussen die 2 knope lekker lank wees. En jy weet, as het Valentynsdag is, is daar niks so mooi soos 'n langsteel bloedrooi roos nie. Maar, jy weet ook, jy betaal vir daai ookie, nie? En dit is die ekonomiese voordeel van hierdie hormoon gibberellien, om sulke type langsteel rose te kan produseer. As dit nou gebeur dat somtyds gibberellien dalk afwesig is, of daar's te min, dan kry ons dat daar dwergplante ontstaan. En kom ons kyk gou-gou, hoe kom is dit 'n dwergplant? Hier is 'n normale groeiplant, daar's die knoop en daar's die verlengde litte. Hier is 'n knoop, hier is 'n knoop. Kyk hoe lank is daai lid. Dit is nie vreeslik lank nie, nê? So, daar is te min gibberellien of weer 'n keer dis geneties so gekweek, dis 'n genetiese variëteit wat hulle so gemanipuleer het en nou kan hulle met hom aan mekaar kan hulle nuwe kweek wat almal dieselfde lyk. 'n Goeie voorbeeld van 'n dwergplant is die boontjieplant, die dwergboontjieplant wat 'n mens kry. En jy kan sien, so hierdie tipe plant kan jy in 'n kleiner tuintjie dalk aanhou, jy kan hom dalk in jou woonstel se balkon aanhou waar daar genoeg son is. Hy produseer sy boontjies, kyk daar is die boontjies 1, 2, nogal 3, 4 so ewe boontjies wat ek daar sien. Maar as jy kyk die afstand tussen die lid toe, hoe besonder kort is dit? Dan besef jy hoekom dit nou bekend staan as 'n dwergvariëteit of 'n dwergboontjieplant. So dis die eerste funksie van gibberellien. Die tweede funksie van gibberellien, dit speel 'n rol by sade se kieme. En 'n saad, as jy nou hom sal kyk hierso, hierdie saad sal slegs kiem as die gibberelline baie hoog is binne in hierdie saad. Nou, as ek 'n bietjie verder aangaan, gaan ek net nou by die derde enetjie kom, wat ons genoem het absesiensuur. Dan gaan jy sien, absesiensuur en gibberellien werk absoluut teen mekaar. Want hoe meer absesiensuur hier in die saad is, hoe minder gaan hy ontkiem. En hoe meer gibberellien voorkom is, hoe meer gereedelik gaan hy kan ontkiem. Daar is hy, sy kiemworteltjie, hy maak wortelhaartjies om hom te anker en daar's die hypokotiel dan wat uiteindelik die stingeltjie gaan vorm en hy het pragtig ontkiem en ons gaan 'n mooi saailing op die ou einde kry.
So dis sy tweede funksie. Die derde funksie, dit stimuleer wortelgroei. So, 'n plant se wortels onder die grond gaan gibberellien stimuleer om sterk wortels te maak wat geanker is, sodat daai plant lekker kan water en nutriënte opneem en die wind hom nie kan omwaai nie. En dan natuurlik die vierde een, dit stimuleer die ontwikkeling van blomme en vrugte. Goed. Is 'n klein videoetjie oor gibberellien, kom ons kyk gaga. There is another plant hormone, however, that you do need to be aware of. Gibberellins. Once a seed germinates, the roots and shoots start to grow. But for this, the seed needs energy. Luckily, the seed releases a hormone called gibberellin, which causes the starch in the seed to turn into sugars and provides the seed with energy to grow. As well as causing shoot growth, gibberellins can also stimulate flowering and the production of fruit in some plants. And they also work with auxins to cause stem elongation. Jy het nou gesien by gibberelline, by die saadkieming het hulle nou hier vir ons gesê, want 'n saad wat, en ek gaan dit eintlik net nou doen by die absesiensuur, maar kom ons sê net gou vir mekaar hier, wanneer 'n saad dormant is, met ander woorde, as jy daai sak boontjie sade koop waar jy mee boontjie sop gaan maak of wat ook al, dan is dit mos harde boontjies. En hulle bevat baie absesiensuur. En dit is stysel wat daarin voorkom, groot molekules. En eers wanneer gibberellien voorkom, dan word die stysel terug verander na glikose molekules. En as daar nou glikose molekules is, beteken dit daar kan nou energie wees vir goeie respirasie en is dan wanneer daai groei sal plaasvind. Maar ek gaan dit dan nou vir jou ook wys as ons by die absesiensuur kom. Goed, kom ons gaan kyk na auxine. Wat is auxine? Nou, voordat ek sê wat die funksies van auxine is, wil ek vir jou sê, auxine word gevorm in die meristematiese weefsel van 'n worteltjie en van 'n stingeltjie. Nou, as jy terugdink aan graad 10, toe jy die anatomie van 'n plant gedoen het, toe het jy gesien die groeipunt van 'n wortel en 'n stingeltjie bevat meristeemweefsel. En meristematies of meristeemweefsel het net een doel. Die selletjies het groot kerne en elke sel deel so gou as wat hy kan in twee. Twee dogtercelle wat dan weer volwasse word en onmiddellik weer in twee deel. So dis die funksie van meristeemweefsel, maak die heeltyd nuwe selle. Die rede daarvoor is die plantjie moet opwaarts groei en die worteltjies moet afwaarts in die grond groei om hom goed te anker. So dis wat ek bedoel as ek sê dit word gevorm in meristeemselle. Maar nou gaan jy ook sien hier deur divisie gaan dit nou afbeweeg tot na die streke in die stingel en in die wortel waar selverlenging plaasvind. En daar gaan dit dan selverlenging ook stimuleer, maar ons gaan nou daarby uitkom. So hier sê ek nou vir jou, dit stimuleer jong selle om te verdeel en elke dogtersel word volwasse en verleng met ander woorde en as daai selle aanhoudend gevorm word, veroorsaak dit verlenging en verdeling. Hier's 'n pragtige sonneblomland en ek weet nie of dit vir julle ook altyd so half bietjie bewonderenswaardig is as jy so na 'n sonneblomland kyk en sien kyk al daai mooi geel blomme en hulle kyk almal in een rigting. En dit is absoluut as gevolg van tropiese bewegings wat ek môre met jou gaan doen. Waar die plant reageer op daai eensydige prikkel van die son en die reaksie is die sonneblomme kyk altyd in die rigting van die son. Ons gaan môre en oormôre spesifiek kyk na auxine se rol by fototropisme en eintlik is die sonneblomme deel van fototropisme want foto kom van foton en dit beteken lig en tropisme is die groeibeweging na aanleiding van daai eksterne eensydige ligprikkel. En dieselfde geotropisme sê dit is tropisme die groeirigting aan die hand van 'n swaartekragprikkel, daai geo staan vir swaartekragprikkel
en het moet een eenzijdige zwaartekracht prikkel hê. Maar ons praat morgen weer daarover. En wat is die reactie van die plant op daardie prikkels? So jy kan het sien in die groeirichting wat ek vir jou hier aangedui het. Maar ek gaan nie nou verder sê nie, ons gaan morgen daarover praat. If a plant has enough water, minerals and energy, it will grow, right? Well, sort of. But there is more to it. Like, why do plants bend towards the light and not just grow straight? And why is it that the stem grows up but the roots grow down? It isn't as if the plant has eyes to tell it where the sun is. You should already know about tropisms, so phototropism and geotropism. But if you have forgotten, watch our video called Plant Hormones, Tropisms first. But how does it actually do this? Having been made in the tips of the stems and roots, auxin is moved in solution by diffusion to older parts of the plant. In the stem, the auxin causes the cells to change in elasticity. More elastic cells absorb more water and can grow longer. Strangely though, stems and roots respond differently to high concentrations of auxin. Whilst the stem cells grow more, the root cells actually grow less. So auxins make plants grow. Goed, dan kom ons by nommer 3, apikale oorheersing of hoofknop dominantie. Nou, apikaal beteken bo. En as ek nou vir jou hierdie prentjie opsit, sal jy sien, daar is 'n groeiknop. Daar jy het geleer van okselknoppe. Daar is 'n okselknop so in die okselkie, daar is nog 'n okselknop daar, en ons praat ook van het is groeiknoppe, want het is groeiknoppe. Nou, dikwels het bome, meeste bome het 'n hoofknop, wat baie auxine produseer, en dit onderdruk 'n bietjie die ontwikkeling van die ander syknoppe, die laterale groeipunte, kan nie uitgroei om 'n sytak te vorm nie, as gevolg van hierdie groeipunt wat hulle domineer. Maar die oomblik wanneer jy daai groeipunt afhaal, soos hier is hy groeipunt afgebreek, dan verval daai hoofknop dominantie. En dan begin die sytakkies uitloop. Sien julle daar al daai okselknoppe begin dan nou mettertyd uitloop. En as jy dus 'n plant wil hê wat regop groei, 'n lang maarboom, dan sorg jy dat die apikale groeipunt net daar bly waar hy is, want dit gaan veroorsaak dat jy lang maarbome kry. Ek wil net ook daarom sê, dit moet daarom ook geneties 'n voorbeeld wees van 'n lang maarboom, nee. Dit is ook belangrik. Maar wanneer jy nou, sê nou maar hierdie lollipop en vormplante wat 'n mens kry, dit was so ruk terug, vreeslik mode, het al die mense vir hulle sulke ronde boompies gesnoei, en hy lyk het soos 'n suigstokkie, dis waar die lollipop vandaan kom. En om dit reg te kry, moes jy eerstens die hoofknop weggevat het, dan begin die syknoppe uitloop. Sien julle? Kyk hoe loop hulle uit daar, en is nog jonk uitgeloop, maar hulle loop uit. En dan, wanneer hulle nou lang word, en jy sny nou weer daai punte so af, beteken dit die ander sytakkies wat nou onder daai hoofknoppe gevorm het, of onder daai laterale sytknoppe gevorm het, gaan nou ook begin takkies uitstoot. En as jy dit so gereeld knip, dan kry jy naderhand 'n pragtige digte vormboom in 'n verskillende vorm. So dis wat hoofknop dominantie beteken, 'n belangrike funksie van auxine. 'N vierde belangrike funksie van auxine is die feit dat jy kan met 'n klein stiggie, en as ek praat van 'n stiggie, beteken dit, jy hou van 'n plant, jy vra vir iemand of kan jy 'n stikkie afbreek, malvas is byvoorbeeld maklike groeiers vanaf 'n stiggie, en dan kan jy nou daai stiggie direk gaan plant en water gee, en hy sal uiteindelik hopelik groei, maar jy kan dit vinniger maak. Jy kan dit druk, soos wat ons hier gedoen het, in 'n hormoonpoeier. En daai hormoonpoeier is 'n gewone auxine wat vervaardig word, nie natuurlik is nie, en dan word die plantjie se afgesnyde deel daaraan gedruk en dan word hy geplant. En binne 'n paar weke het jy 'n stewig geankerde plantjie, want hy maak dan bywortels. En onthou, ergens in jou lewenswetenskaplike en 'n natuurwetenskaplike loopbaan het jy al geleer, wanneer wortels uit 'n stingel ontwikkel of uit 'n blaar ontwikkel, dan is dit bywortels. So hierdie hormoonpoeier stimuleer
by wortelvorming en dan kan hierdie plantjie nou lekker geplant word en hy sal sterk wees. Kom ons kyk net gou-gou bietjie oor die rol van auksien by die afsnyding van blare en van vrugte, gewoonlik dan aan die einde van die groeiseisoen. In 'n gewone jong groen blaar soos daai het ons baie auksiene. Dit is mos nog jong blare, so dat is baie auksiene en die auksiene laat daai blaar mooi groei. Maar soos die blaar ouer word, word die auksiene al hoe minder. En as die auksiene al hoe minder word, beteken dit dat op die ou einde gaan hier ook nie meer genoeg groei en water kan hier deur beweeg nie. Dan gaan dit weer stimuleer vir etyleen. Nou jy gaan net nou sien as ek oor etyleen praat, dat dit eintlik so half 'n hormoon is wat afgeskei word tydens stresvolle tye. Want nou is jy miskien nou min water, want dit raak nou winter, so jy gaan nie meer genoeg water wees nie, en dan gaan hierdie etyleen help om hierdie blare hier te laat 'n kruklaagie vorm tussen die stammetjie of die steeltjie van die blaar en tussen die stammetjie daar, en uiteindelik, omdat daar so min auksiene is, en hy nou afgesny is, gaan die geringste windjie gaan daardie blaar dan laat afbreek, maar dan is hy reeds geseel weens daai kruklaag wat daar gaan vorm en die blaar val dan af. Nou op presies dieselfde manier gebeur dit met die vrugte. Die vrugte se pektien wat hard was, die gedeelte tussen die selwande word sagter. En ek gaan nou vir jou wys by die etyleen hoe word dit ryp, want dit speel alles daar rol, en dan ook as daai vrug dan swaar en ryp en vol sappige vloeistof is, dan gaan hy dan op die ou einde net die geringste wind gaan hom dan laat afval. Maar presies dieselfde beginsel waar hier 'n afsnydingslaag ontwikkel en dan sal die etyleen ook nog 'n kurklaag laat vorm sodat hy nie hierdie opening nie waterverlies in elk geval verder voorstel nie. So dit is dan die vyfde funksie van auksien. So, ons het gesê, auksien se eerste funksie is om te verdeel en te verleng. Dan het dit 'n rol gespeel in tropisme, 'n rol gespeel by hoofknop dominansie, belangrik vir die afsnyding van die vrugte en die blare, dat hulle kan afval en in daai wanneer dit afgeval het vir al die blare, beteken dit daar kan min waterverlies nou plaasvind, want die blaar met die huidmondjie is af, nê? Nee. En dan natuurlik ook wortelvorming tydens vegetatiewe voortplanting. En dit is 'n ding wat by kwekerye baie gedoen word en dit het hou vir hulle ekonomiese voordeel in, want dit is 'n vinnige manier om 'n plantjie te kry wat hulle dan weer kan verkoop. Reg. Kom ons gaan kyk dan nou na die laaste een, absesiensuur. Nou, absesiensuur is absoluut die teenoorgestelde van auksien en gibberelien, want dit inhibeer die groeiproses. So, absesiensuur is eintlik daai hormoon wat vrygestel word wanneer dit sleg gaan met die plant, om die plant te beskerm dat hy nie kan groei nie en uiteindelik wanneer die toestande weer beter is, sal die sade ontkiem, sal die groeipunte ontkiem. So dis wat absesiensuur doen. Dit inhibeer die groei van die groeipunte. So kom ons kyk gou wat het hier gebeur. Hier is nou 'n takkie en daar kan jy nou sommer sien is daai hoofknop, die groot groeiknop met die hierdie sal sy takkies vorm, hierdie een sal reguit opgaan. Daar's nog 'n syknop en daar's nog eene en daar's nog eenetjie. En as die temperatuur nie reg is nie, as die vog in die atmosfeer of reën in die water nie reg is nie, en as die dag se lengte of die ligintensiteit nie reg is nie, dan is hier 'n klomp absesiensuur hormone wat hier binne in hierdie groeipunte versamel. En daai groot hoeveelheid absesiensuur inhibeer die groei van hierdie knoppe. Met ander woorde, dit sal die ander hormone, soos byvoorbeeld gibberelien en auksien, wat daar voorkom, sal absoluut gedomineer word. Dit sal nie kan ontkiem nie. Totdat die toestande korrek is, sal dit kan ontkiem. Kom ons kyk gou wat gebeur by sade.
Nou, hierdie saad is dormant. Nou wil ek hê moet dink aan 'n pak boontjie saad wat dalk daar in julle kas lê of wat jy of van daai split peas, daai harde ertjies wat in die sop gebruik word en so. Nou al daai sade is eintlik dormante sade. As jy hulle gaan water gee, sodat hulle water kan absorbeer en jy plant hulle, gaan hulle almal kan groei. En die hele ding is, as hy so droog is, is die absorbensuurvlakke baie hoog. Maar die oomblik wanneer hy begin water absorbeer, dan spoel daai absorbensuur eintlik uit. En al wat dan oorbly is die auksiene en die gibberellinsuur en dan begin daar kieming plaasvind. So slegs gaan ontkieming plaasvind as die absorbensuurvlakke laag word. En dit gebeur dikwels as dit reën en as genoeg water dan spoel daai baie absorbensuur of die hoë absorbensuurvlakke word dus uitgespoel uit die saad uit en die gibberelline en die auksiene word hoër en dan kan hy normaal weg ontwikkel. Nou ook in droogte tye is absorbensuur die plant se redding. Want die eerste ding waar droogte waargeneem gaan word natuurlik is in die wortels wat nie water het om te absorbeer nie soos byvoorbeeld in 'n woestyn. En dan gaan die absorbensuur baie wees by die wortel en dan gaan baie absorbensuur in die blare voorkom. Want kyk wat doen absorbensuur. Hier het ek nou 'n vergroting van die onderkant van die blaar vir jou gemaak. Daar is die huidmondjie en ons sien die huidmondjie is toe. Wat voordelig is vir die plant, want nou kan niks in of uit beweeg wat water aanbetref nie. En die oomblik wanneer daar nou, of hierdie plant nou begin om te verwelk, dan gaan die absorbensuur wat hier in die blare voorkom baie gekonsentreerd wees. Dan maak hulle hierdie huidmondjies toe en nou kan die huidmondjies nie waterverlies hê deur middel van waterdamp nie. En dit veroorsaak dan dat die water wat beskikbaar is behoue word tot dat eendag as die blaar nou sou afval of wat ook al so absorbensuur help die plant om droogte tye te deurstaan. So daar het ek nou vir jou gewys dat die uitmondjies is gesluit. Nou die laaste een nommer 4 etyleen soos ek gesê het is nie vir jou eksamendoeleindes nie. Dis bloot neem bietjie kennis daarvan. Leer ietsiekie by en as ek vir jou hierdie prentjie opsit, gaan dit vir jou 'n baie bekende prent wees. In KwaZulu-Natal, as jy daar by die suidkus ry en jy in die somermaande, dan sien jy heel dikwels piesangbome met sulke blou sakke rondom daai piesangs. En die hele doel van daai sakke is nie net om die piesangs te beskerm teen allerlei insekte of voëls of wat ook al nie. Daai blou sakke versamel die etyleengas en partykeer stel dit ook 'n bietjie etyleengas vry. En daai etyleengas maak dan nou daai vrugte ryp. Wanneer die vrug nou groen is, ek het nou hier 'n voorbeeld met die appel en hy kry etyleengas en hy word ryp, kom ons kyk gou watter veranderinge vind daar in daardie appel plaas. En as ek nou praat van 'n groen appel, dan beteken dit nie 'n Granny Smith appel nie. 'n appel wat nog nie ryp is nie. So hierdie appel moet uiteindelik so rooi word soos die ene. So hy is nog net nie ryp nie. As daar etyleen dan voorkom, saam met ensieme, as die etyleen vlakke verhoog, saam met ensieme, verander die volgende. Die appel, as jy hom sou byt, hy sal natuurlik baie hardop wees en soos half suurerig wees. So hy het 'n lae pH, maar die oomblik as hy ryp word, verander daai pH, dan word hy neutraal. En dan proe dit self soeterig, want die stysel wat in hierdie groen appeltjie was, gaan nou verander na suiker. En daardie suiker is glikose en glikose proe soet. So dis wat jy gaan proe as jy dan 'n byt in die appel vat. Dan natuurlik, hier's baie klorofiel, hy skoon so grasgroen. En dan wanneer die vrug ryp word, dan gaan daar minder, baie minder klorofiel voorkom en daar gaan ander pigmente voorkom soos karotenoïde en kleurstowwe wat om dan hierdie besondere mooi rooi gee. Pektien is by die selwande wat hard is, maar sodra dit begin ryp raak en etyleen help dat daai pektien sag word
En dis dan wanneer die vrug so sappig word, dit proe lekker en dis soet, en die molekules is nou klein en jy kry selfs 'n geur, 'n aroma, want jy ruik eintlik daai lekker reuk van die appel. So dis wat etyleen doen aan vrugte om dit ryp te maak. Nou nog 'n interessante ding, as jy byvoorbeeld 'n klompie groen piesangs gekoop het en jy wens hulle wil nou ryp word, dan kan jy byvoorbeeld 'n ryp, as jy nou 'n ryp appel by die huis het of so, by die piesangs in die bak sit. Dan gaan daai ryp appel se etyleengas gaan ontsnap, want etyleen is eintlik in 'n gasvorm, hy kan uitbeweeg. En dan beweeg dit na die verskillende piesangs, groen piesangs, en dit stimuleer die groen piesangs om ryp te word. En daardie gas, etyleengas, gaan dan veroorsaak dat ons in 'n japtrap se tyd lekker ryp piesangs het as gevolg van die appel. En die hele tyd stimuleer die een die ander met die etyleengas wat vrygestel word. Ek gaan nou nie die hersiening doen van etyleengas nie, omdat dit net vir die interessantheid is, maar die ander drie hormone se funksies moet jy dus ken. Jy moet presies vir elkeen weet wat is sy bepaalde funksie. Dan gaan ek nou na die laaste stukkie toe, en dit is die onkruidbeheer deur hormone. Nou, hormone is regtig waar nuttige goed. Hulle kan sintetiese auksiene maak en dan kan hulle daai auksiene gebruik as 'n gifstof. En dis nie so gevaarlik soos regte gifstowwe nie. Want gewoonlik werk daai sinteties gebruikte auksiene meestal op breë blaar onkruidplante. Ag, en jy kan maar gaan kyk daar in jou tuin na die onkruid. Dis meestal breë blare, behalwe die eintjies het kleiner blaartjies, nê. Hier kan jy nou sien hierso is 'n breë blaar onkruid, daar's enetjie en daar is 'n breë blaar. So as jy nou hierdie sintetiese gevervaardigde auksien gebruik en jy gooi dit op hierdie blare, dan beteken dit hierdie groot blare gaan baie van daai hormoon absorbeer, want die blare is lekker breed. Terwyl die gras wat hier langsaan is, so 'n klein oppervlakte het, dat dit nie eintlik 'n effek het nie. En daarom kom hulle nie iets oor nie, maar hierdie plante gaan uiteindelik meer dood. En kom ek wys vir jou wat gebeur eintlik. As daai breë blaarplante nou die auksiene geabsorbeer het, en jy weet dis nou 'n groeistof, so hy sê, hy gaan nou vinnig verdeel en hy gaan vinnig verleng. So die proses van groei vind so vinnig in hierdie bespuite breë blaarplante plaas, dat hulle eintlik doodgroei, want hulle groei vinniger as wat daar energie beskikbaar is om die groeiproses verder te laat aangaan. So letterlik groei hierdie plant om dood. Op die manier is dit nie vreeslik skadelik vir die omgewing nie. Dit kan weliswaar 'n invloed hê op die biodiversiteit, dit is so, maar as dit uitheemse onkruid is, is daar geen probleem nie. Reg. So nou kan jy sien dat hormone is nie sommer net vir groei nie. Dit beskerm die plant teen koue, sodat die plant op die regte tyd byworteltjies uitstoot en op die regte tyd die syknoppe uitstoot om te groei en vir die boontjies om te of die sade om te ontkiem. So dit is absoluut in ritme soos wat dit moet wees. Goed. Dit is dan nou wat ons vandag gedoen het en dan gaan ek môre dan spesifiek werk met auksiene en met fototropisme, maar vereer sê ek vir julle dankie en ek wens vir julle 'n wonderlike dag toe totdat ons mekaar weer môre sien. Groot lekkerte vir julle in hierdie dag. Totsiens.